Ons het aan 'n einde gekom van 'n ongelooflike reeks waar ons gesels het oor live, gefokus op worldview, gefokus op jou workplace, gefokus in die einde op die hele konsep van wholeness, waar ons gaan bietjie inzoom vanoggend op. Eintlik was dit om passie los te maak, jou opgewonde te maak oor die impak wat jy kan maak in soveel verskillende omgewings. Die woord wat ons eintlik onderstreep en wat 'n missionêre woord raak, meer as net nog 'n Hebreëse woord wat ons kry in die Bybel, is die woord shalom. Jy weet mos daai woord shalom wat jou intrek in 'n omgewing wat jou uitdaag om te sê, dis tyd om lewe te skep waar jy ook al kom. Shalom is daai woord wat die betekenis en diepte is wat sê, dit is om heelheid te bring. Dis om vrede te bring, dis om genesing te bring. Dis om eintlik oorvloedigheid van Christus binne 'n omgewing in te neem. Daar was 2 stede gewees wat simbolies teenoor mekaar gestaan het, wat die profete baie oor profeteer het. Dit was aan die een kant Jerusalem gewees, en aan die ander kant was dit die konsep Babel gewees. Jerusalem aan die een kant, waar ook al jy die woord kan aflei is, hoor jy binne daai woord Shalom, die woord shalom, binne in daai woord is opgesluit dat in Jerusalem is dit die stad waarin oorvloedige lewe is, waar God se teenwoordigheid homself uitdrukking gee. Jerusalem was nie die plek waar daar nie negatief was nie, maar dit was God se teenwoordigheid wat lig geraak het binne in die negatief. Aan die ander kant was daar 'n stad met die simbool van wat getel het van 'n omgewing sonder God, waar die mens regeer. Dit was Babel gewees. Babel was die simboliek gewees waar God nie teenwoordig is nie, wat duisternis geheers het. Die volk Israel word in ballingskap weggeneem, gevangenskap, vanuit Jerusalem, die plek waar God is, na 'n plek van Babel, die simbool God is nie hier nie. En dan tel jy die storie op in Jeremia 29 waar daar geprofeteer word oor die volk Israel. Hulle bevind hulle in hierdie omgewing in hulle konsep waar God nie is nie. Vers 7 kom die profeet en dan begin hy gesels met die volk Israel en sê, hier is die probleem. Die probleem is, julle laat julle ore uitleen na die negatiewe toe. Julle laat mense oor julle profeteer. Julle kom en mense droom drome en vertel vir julle, daar's nie hoop nie, julle is in Babel, God is nie hier nie, die omstandighede is baie negatief, en jy kan jou so maklik assosieer in ons konteks in Suid-Afrika vanuit daai hoek uit, wat ons voel rondom ons, is daar profete wat sê, daar's nie hoop vir jou kinders nie, daar's nie jou antwoorde, jy moet jou kinders in 'n ander universiteit gaan sit, alle universiteite gaan platval, hier is nie hoop vir werksgeleenthede nie, want dis alles is om ons negatief. Dit klink amper soos die profete wat vir die Israeliete geskryf het in die konteks van toe hulle in Babel was. En teen die verloop van die storie, teen die konsep, teen die kultuur en die denkwyse van daai tyd, kom die profeet Jeremia en dan skryf hy sê, die feit dat julle in Babel is, beteken nie God is nie hier nie. Hy sê, hier is wat ek wil hê, julle moet glo dat die feit dat julle daar is, dat shalom, vrede, God se deurbraak, God se lig in daai omgewing kan kom. Hy sê eintlik is Jerusalem nie 'n plek nie, dis nie 'n stad nie. Jerusalem is julle. Dit wat in julle is, kan na vore kom en kan lewe skep, kan die lig wees wat kan deurbraak gee. Dus hy kom uit heeltemal 'n ander perspektief uit. Hy sê, hy kom nie uit 'n hoek uit van daar's nie hoop nie, julle is in Babel, die omstandighede is sterker as julle nie. Hy kom vanuit die hoek uit, hy sê, die feit dat Christus in julle is, sy krag, sy potensiaal, sy kreatiwiteit, sy vermoëns, bring julle by 'n plek dat julle shalom kan laat voorkom, lewe kan skep, mense se harte kan omkeer. Die antwoord vir ons land is nie in die eerste plek 'n ander plek wat dit beter lyk nie. Dit is in die eerste plek die feit dat ek en jy hier is. Het ons die krag, het ons die vermoë, deur Christus in ons in hom en hy in ons, maak ons soveel kragtiger, maak dat ons antwoorde kan gee.
Net die feit dat ons na een kan uitreik, net die feit dat ons by iemand kan stilstaan en hy die liefde van Jesus kan belewe, sê vir ons daar's hoop. Dis eintlik wat ons land nodig het, is shalom. Wat sê shalom? Shalom sê lig wat deurbreek. Shalom sê in die duisternis kom daar 'n ligstraaltjie. In die woestyn kom daar 'n blom wat mooi is na vore. Dis wat shalom sê. En die feit dat ons hier is, bring ons by 'n plek dat shalom kan plaasvind, lig kan deurbreek. Elke keer wanneer ek iemand bemoedig, elke keer wanneer ek positief praat, elke keer wanneer ek 'n goeie daad doen, elke keer wanneer ek eintlik in die voetstappe van Jesus begin volg en dat ek toelaat dat hy deur my leef, dat shalom deurbreek, is dit 'n kwessie van lig wat deurbreek. En Suid-Afrika het nodig dat ek en jy sal moet verstaan, God wil deur my en jou shalom laat realiseer binne die konteks van ons stad. En dit is wat ons jou wil uitdaag. Dis die purpose, dis ons droom. Dis waarvoor ons hier is. Kom ons sien oomblikke van shalom.